As my sonde saam met Christus aan die kruis gespijker is en ek saam met Christus uit die dood van my sondige lewe opgestaan het, kan ek nie langer leef asof die sonde springlewendig in my lewe is nie. My ou sondige lewe kan nie langer my lewe beheer nie. In Romeine 6 vers 12 tot 14 hoor ons dat ons nie moet toelaat dat die sonde langer ons lewe beheer nie. Ons kan ons nie langer deur ons sondige begeertes laat lei nie. Ons kan dus nie meer luister na die duiwel wat gedurig na ons roep om terug te keer na 'n lewe saam met hom nie. Ons hoor ons moet geen deel van ons liggame in diens van die sonde stel om goddeloos te wees nie. Elke deeltjie van ons liggaam en elke asemteug wat ons het, behoort nou aan die Here en ons is met alles wat ons is hier om te doen wat die Here van ons vra. Ons hoor ons is nou 'n werktuig om te doen wat God wil. Ons is dus nou deur dit wat Christus vir ons aan die kruis gedoen het, God se gereedskap wat hy in hierdie wêreld vir sy doel wil gebruik. As ek onder die genade van die Here leef, leef ek dat God se plan met my lewe waar kan word. As ons in Christus is, is ons vrygemaak van die wet wat ons sonde moet uitwys. Ons is nou vry om Christus met ons hele lewe te dien en ons lewe uit hierdie genade deur elke deeltjie van ons lewe tot beskikking van die Here te stel, dat hy ons kan gebruik. Wat beteken dit vir jou om uit die genade van Jesus Christus te leef? Beteken dit dat jy die gereedskap is waarmee God vandag sy werk kan doen? Kan die Here jou vir sy doel gebruik?